My naam is Stefan Joubert. Dit is 'n groot voorreg om van Eekerk se kant af ook saam betrokke te wees by mosaïek en in hierdie week saam na te dink oor Jesus en genade. Dit is net so dat ons almal sukkel om genadig te wees. En tog is daar so hierdie direkte verband wat Jesus trek dis in sy genade en my weggee daarvan my uitlewe. Ek is nie die eindverbruiker van God se genade nie. Genade is daar om gedeel te word. Petrus worstel met daai probleem. Jy ken sy baie bekende opmerking aan Jesus in Matteus 18 vers 21. Ek wil dit vir jou lees. Petrus het na Jesus toe gekom en gevra: "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my doen? Self 7 keer?" Nou moet jy gou ietsie weet. Dis 'n geweldige ruim aanbod wat Petrus maak sewe keer. Joodse rabbies het gesê drie keer is so min of meer genoeg. Jy kan so drie keer boekhou en daarna hoef jy iemand nie eintlik meer te vergewe nie. So Petrus is bereid soos die Engelse sê to double up. Hy sê Here, ek het 'n baie goeie voorstel vir u. Ons as disippels het nou besluit, ons gaan sewe keer vergewe want ons sien u hou van mense. Van nou af gaan ons ook 'n bietjie harder probeer. Dan sê Jesus van regtig Petrus Verstaan jy my so sleg? Het jy gedink jy kan tel? Jy kan boekhou van vergifnis? Dis nie 7 keer nie, dit is 70 maal 7. Dis die storie wat ek jou nou gaan vertel. En dan vertel Jesus vir Petrus die storie van sy lewe. Jy ken dit, maar hier's 'n hier's iets geweldigs in hierdie storie. Ek wil 'n stukkie saam met jou lees. Jesus sê die koninkryk van God kan vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin is een amptenaar na hom toe gebring wat hom miljoene rande skuld. Ek wil gou vir jou iets verduidelik. Daar staan in die Griekse teks hy skuld 10000 talente. Net om vir jou dit in perspektief te stel. Die provinsie Galilea in die 1ste eeu en die provinsie Judea was Romeinse provinsies en hulle moes belasting aan die Romeine betaal. Hulle gesamentlike skuld van albei provinsies was 600 talente per jaar. Hierdie man skuld 10000 As jy 'n sommetjie wil maak in eie tyd Suid-Afrikaans, ongeveer 256 miljoen rand. Dis wat hy skuld. Ek weet nie wanneer laas dit, hy so baie geskuld nie. Dit klink soos die nuwe Suid-Afrika wag. Ek wil nie soheen toe gaan nie, maar dit klink nogal of hierdie ou baie skuld het. En dan, terwyl hy met al hierdie skuld sit en die koning hom inroep, ehm um, kom hy en sy hart breek. Sy hart breek oor ek. Hy hy kon dit nie betaal nie en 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 as die koning hom wil verkoop as 'n slaaf lees ek in vers 26 van Matteus 21 hy het gesmeek gee my uitstel en toe staan daar in vers 27 die koning het hom innig jammer gekry so is God hy vergewe onvoorwaardelik hy skryf skuld onvoorwaardelik af god skryf agteruit alles af en vooruit hy betaal af en hy betaal vooruit en hy betaal nou Mens noem dit die kruis van Jesus. Dit is God se betalingsom teen my lewe. Ek skuld hom honderde miljoene. Daar's nie 'n manier hoe ek dit kan betaal nie. Nie een van ons kan sulke skuld betaal nie. Ons is vernietig. Daar's 'n einde aan ons lewe. En God sê, ek sal betaal. Ek vat die risiko. Ek sal vergewe. Ek sal oor en voorbegin my hart breek vir jou. Dis nie maar net 'n kliniese hofsituasie nie dis 'n regter met 'n hart, 'n hart wat klop vir bankrot mense. Dis die storie van genade. Dis God in volkleur. Dis God se kind Jesus wat dit aan die kruis demonstreer. Daar's 'n hartseer uh draai in hierdie storie. Jesus vertel dat toe hierdie man uitstap daar by die koning, toe loop hy iemand anders raak wat hom 'n paar denarii skuld. 'n Denarius is een dag se werkloon in die Romeinse ryk. Hierdie ou skuld hom so 'n halfjaar se geld. Onthou nou, hy is, hy het 256 miljoen rand ongeveer geskuld. Hierdie ou skuld hom so 102000 rand. En net daar gryp hierdie man die ou en hy gooi hom in die tronk. En toe die koning dit hoor, toe was hy genade op. Toe het hy daai man laat vang, toe het hy gesê: "Jou dwaas, het jy nie God se hart gehoor nie? As ek vir jou genade het, wat moet jy hê vir mense? Genade. Jy tel nie soos Petrus hoeveel keer jy genade bewys het nie. Jy skuif nie die genade merk op van 3 na 7 keer nie. Jy leef dit, jy praat dit. Al haat jy mense, dan hou jy aan om genade aan hulle te bewys totdat jou hart verander. Jy leef die lewe van Jesus. Nou sê Jesus in vers 35: So gaan God met julle maak as julle nie genadig is nie. Weet jy wat? Jesus is die hande en voete van genade, maar sy genade Dit is nooit goedkoop nie. Genade is nie soos wat hy eendag vir my gesê het. Hy en God het 'n baie goeie verhouding. Hy hou van sonde doen en God hou van sonde vergeef. Dis nie hoe genade werk nie. Nee, God kan sonde nie uitstaan nie. Hy het sy kind laat sterf met al my gemors op sy skouers. Hy het hom laat betaal sodat ek nie hoef te betaal nie. Hy het die skuldbewys teen my opgeskeer sodat ek nie hoef af te betaal nie. Hy het nie 'n lening aan my gemaak nou betaal ek met 'n paar goeie werke my sondes skuld af nie dit is skoon my pad na god toe is vir altyd oop maar dan moet ek leef met god se hart in die taal van Dietrich Bonhoeffer is genade verniet maar nooit goedkoop nie genade het jesus alles gekos genade vra alles van my en daarom moet ek die lewe van jesus leef en daarom moet ek met genade ook gaan boer en genade ook gaan uitstrooi so ek wil jou uitnooi om ook 'n lewe van genade te gaan leef. hê genade vir jouself, hê genade vir ander mense. hê genade vir mense wat dit nie verdien nie. Net soos wat jy dit nie verdien nie, net soos wat ek dit nie verdien by God nie en hy nogtans van ons hou. Kom ons bid saam. Raak ons vir 'n oomblik stil voor die Here. Dan gaan bedel ons bakkant nog 'n porsie genade. Here Jesus, ek is bankrot. Ek is nie iemand wat te veel genade uitdeel nie. Maar ek wil voor oggend vir u vra, Here, sien my in genade aan en verander my hart sodat dit ruim met u genade kan omgaan. Maak my iemand wat genade uitdeel en uitleef en uitstrooi. Ek wil dit graag vra in die naam van Christus. Amen.